en baie welkom. Dit is lekker dat jy weer deel is van ons tafelgesprek. Dit is vanavond ons vijfde tafelgesprek. En soos julle weet, gesels ons in die 40 dae oor worstelinge met Godse teenwoordigheid. Ons het verlede week gesien hoe een mens een goeie lewe met wysheid kan leef. So'n lewe beteken dat een mens op die Here vertrou. En dit is oriëntasie. Maar dit is baie keer moeilik om God te vertrou. En daarom gaan ons vanavond ook kyk na Psalm 137, wat vertel van mense se emosies toe hulle lewens omver gewerp is. Dit is op bladsy 22 in die boekie, Psalm 137, en dit is 'n psalm van disoriëntasie. Maar voordat ons begin, kom ek stel net weer vir ons gaste vanavond aan julle voor. Hier langs my sit Philip Kotse, julle ken hom. En Philip is 'n sanger, hy is 'n musikant, hy is 'n digter, hy is 'n skrywer, hy is 'n radio-omroeper, en ek dink as ek dit sê, dan is daar nog steeds baie goeders wat ek uitlaat, maar Philip, ons is baie blij dat jy vanavond hier by ons is, en ons sien uit daarna om te hoor wat jy vir ons sê. Baie dankie. En dan langs Philip sit Pieter. Pieter is die hoof van ons gemeente se musiekbediening. Pieter, ons is verskriklik bly dat jy hier so is vanaand, want juist gaan ons nou vanaand ook hier so praat oor 'n psalm wat 'n baie spesiale lied is. Dankie, Lisa. En dan aan my oorkant is Toei Heeman. Ons is baie bly dat jy hier is vanaand. Toei is 'n leier in ons gemeenskap. Hy is die hoof van Laerskool Hilarius Park. En ons is bly dat jy ook uit jou besige skedule tyd gemaak het om vanaand met ons te kom gesels. Dankie, Lisa, bly om hier te wees, hoor. Onthou asseblief, terwyl ons besig is om te gesels, terwyl jy ook besig is om te eet daar by die huis, om asseblief jou kommentaar te stuur. Ons geniet het baie om terugvoer van julle te kry. So onthou daarvan en onthou ook wat ek elke week sê, is dat môre sal hierdie uitsending ook op YouTube beskikbaar wees. Maar kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanaand weer uit die woord uit kan lees en kan praat. En dat ons kan weet dat die vanaand hier by ons teenwoordig is. Lei asseblief hierdie gesprek, Here, want ons is so afhanklik van U. Help ons asseblief dat ons vanaand nog iets meer van U leer. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Pieter, ek sien jy het 'n instrument daarso by jou. Wat noem mens nou weer daai instrument? Dis my fluit van kinderdae af toe ek 6 was. Wat noem mens die fluit? Dis maar net 'n fluit, dit was fluit nie. Dis amper soos 'n ou harmonika, ja. Ouer harmonika. Harmonika of so iets. Wat ek dit as 'n geskenk toe ek 6 jaar oud was, dis so 42 jaar oud. Was jy nog altyd lief gewees vir musiek? Ja, my ma het 'n musiekskool gehad, so ek het maar elke vakansie of elke verjaarsdag het ek 'n instrument gekry. Wat ek maar mee gespeel het. Ja. Ja, Pieter, maar kan jy hom nog speel? Ja, jette, ek hoef al 46 jaar. Nee. Vir ietsie speel. Dan gaan julle raai wat ek ons speel. Ons raai wat jy speel, ja. Hoe boereplaas? Nee. Skoollied. Ja, sê. Nee, moet bietjie verder speel. Ja, ek dink so. Ja. Koos is seker lekker. Daar is hy. Maar jy het mooi geleer. Dankie man. Dankie. Nou, ons so, mens kan sommer so met die eerste paar note kan mens nou hoor wat dit is wat Pieter speel, want musiek speel 'n baie groot rol in ons samelewing. Musiek verwoord mense se emosies. Dit sê wat in 'n samelewing aangaan. En dan mens kry soveel verskillende soorte musiek. Mens kry feesmusiek, jy kry treurmusiek, oorlogmusiek, musiek van blydskap. En musiek het natuurlik ook altyd. Ek dink nie daar is musiek wat nie 'n emosionele konnotasie aan het nie. Soos hierdie Nkosi Sikelele wat Pieter hierso vir ons gespeel het. As ons dink aan die liedjie, dan dink ons aan die emosies. Ons dink byvoorbeeld aan die Wêreldbeker. Die eerste die Wêreldbeker 1995. Dink ons aan. En mens dink aan trots, want as mens na die Olimpiese Spele kyk, en een van ons atlete staan op die podium, en Nkosi Sikelele speel, en voel mens so trots. Dit is een lied wat mense saamsnoer, en dit is ook een lied wat mense motiveer. Ons kyk
rugby spelers voordat hulle moet uit, is nou uitgedraf het en hulle staan daar en hulle sing dan. Kan jy sien, dis 'n lied wat hulle motiveer. Dis 'n lied wat 'n mens terugdink, laat terugdink aan die geskiedenis. Dis 'n lied wat 'n mens ook laat dink aan rou. Dis 'n rou gebed wat tot God gebid word om Afrika te seën. Musiek maak ook dat 'n mens dinge helderder onthou. As 'n mens 'n musiekstuk hoor wat jy in 'n sekere tydperk van jou lewe geluister het en hier hoor jy dit skielik uit die blou en dan plaas dit jou sommer presies terug daar in daai tydperk waar jy was. En dit is ook sommer lekker om iets bekend te hoor wat jy lanklaas gehoor het. Maar ek wil nou eers vir Philip en vir Pieter vra, hoekom is musiek belangrik in die kerk? Wat doen musiek? Ja, ek kan nou onder julle antwoord dit gesels. Ek het so vir my paar notities gemaak, so ek gaan nou en dan daar loer. Ek vond ek van klein tyd af het ek vir myself gesê, ek wonder of God nie die skepingswoorde gesing het. Nee, dink nou hierdie ryk baritonstem wat die hele kosmos trek en 'n simfonieorkes, vir al mens weet kon dit regtig so gewees het en hy het hierdie opdragte gesing. Want musiek sê ons altyd oor vir mekaar, is die taal van engele. Musiek raak mense se harte en wat vir my altyd so verstommend is, die mens se stem is die een unieke eie soortige instrument wat elke mens kan bespeel. Elke mens kan sing. Ek sê nie almal kan ewe mooi sing en kan ewe mooi noot hou nie, maar mense kan sing. Hulle maak geluid. Ek dink dis ook God het vir ons moedig gemaak het om ons maak 'n geluid as ons verras is. Ons maak 'n ander geluid as ons hartseer is wanneer ons huil. Daar's 'n spesifieke identiteit en herkenbare toonkwaliteit in elke mens se stem. Baie mense weet dit nie, maar jy kan altyd 'n persoon se stem uitken. Maak nie saak of ek nou van Nathaniel die beste kan namaak is van enige iemand anders nie, gaan hulle kan sê dit is nie hy wat daar gepraat het nie. En dit is net vir my al klaar net so fantasties. Maar baie mense se stemme sê iets van hulle persoonlikheid. Jy kry mense wat sag praat, wat versigtig is en iets van hulle persoonlikheid. Navorsing het gewys die manier wat jy praat is iets wat van binne jouself kom. Dit word geaktiveer deur iets anderste. En ek sê altyd vir my leerlinge, sang is 'n verhewe vorm van kommunikasie wat voortgebring word deur 'n behoefte van die mens om 'n spesifieke emosie uit te druk. Hy het nie meer woorde om te sê nie en dan begin 'n mens te sing. Waarom is my belangrik wanneer ek sing? Pieter sê ek verwoord ander mense se emosies. Nee, ons sê dit wat hulle nie gesê het nie. Ook van die afvlekspreuke, spreeuwe en die randfigure in ons wêreld. Want hulle word nie gehoor in hierdie vreeslike geraas nie. En dan kan hulle identifiseer met wat ek sing. As ek skryf ook dan, soos die lied wat ek Sondag gedoen het, skryf ek op 'n manier dat ek weet, jene, ek verwoord mense se diepste emosies. En dan kan hulle daarmee identifiseer. En dit maak dit terapeuties. Dis hoekom musiek so 'n geweldige rol in die kerk speel. Ek het hier gaan kyk en ek sê, Dawid is 'n sprekende voorbeeld. Want hy het net sy psalms deurvleg met beelde wat aan almal bekend was, maar ook met sy kultuur en sy leeftyd. Alles het uitgekom in wat hy gesê. Hy was verskriklik eerlik oor sy persoonlike emosies. Ons sien dit ook in die manier wat hy skryf. Hy erken sy sondigheid. As ons kyk na Psalm 69, dis vir my so opvallend, dan kla Dawid, soos mense kan nie amper kan glo nie, oor hoe die mense hom spot, en dit was alles na sy oorspel met Batseba. En hy is seer gemaak deur die gespot van sy volk. En dan sê hy in sy sondigheid, hy sê, antwoord my Here in u wonderlike liefde, verhoor my in die groot barmhartigheid. Want Dawid besef, dit gaan nie oor hom, Dawid nie. Dit is God se identiteit wat uitkom in sy vergifnis. En dat dit so belangrik is. En dan, hy sê, dit is deel van God se identiteit. Hy sê, dan sal ek die naam van God besing, om het 'n danklied prys. En dan sê hy, so offer is vir die Here verkiesliker as selfs 'n volmaakte offerdier. Hoekom? Want hy besef, watter krag is daar in 'n gebroke halleluja. Een gebroken halleluja is vir die Here baie kostbaarder as een suiwer een in een vreugdevolle tyd. En hy besef hierdie invloed wat hierdie lied gaan hê. Hy skryf dan verder, die verdrukte sal my lied hoor en bly wees. Die wat by God hulp soek, sal moed skep. Dit sê baie nie.
En hy wil sy oortreding in die wegsteek nie, hy wil dit in sy lied sê, en van Godse onbegryplike groot genade getuig. En vir my, lê die krag van lofprysing en aanbidding daarin, vooral in ons gebrokenheid, want dit bemoedig moedeloose mense, en dit gee verdruktes hoop, en dit gee stem aan hulle wat stilgemaak is, en dis vandag nog dieselfde. Ja, joh, Philip, dit is aangrypend. Ek sien Delaney beside net het ook nou gereageer, sy sê dit is een verskriklike mooie manier om daaraan te dink, nee, oor sang en oor musiek. En Pieter, jy is nou al baie jare, is jy nou al hoof van die muziekbediening. Wat een rol speel muziek vir jou in die kerk? Lise, dit moet een spasie gee waar jy jou echtheid nie voor God kan kom uitstort. Of jy nou rechtig die dag hartseer is om vir die hartseer te kom uitstort, nog steeds met vertrouwen en dankbaarheid. Ek voel rechtig, dit moet een atmosfeer wees waar jy net jouself kan kom wees, waar jy nie iemand probeer naboots nie, maar waar jy weer kom sê, Here, ek met my stikkend, ek met my geluk, ek my seer, wil hier kom sit, en hier wil ek veilig wees, dit moet een veilige ruimte wees, waar jy God kan kom aanbid, nes jy is. Ja. Psalm 137, wat ons nou vanavond gaan lees, dit is een psalm van mense wat gewoonlik gesing het, maar wat skielik nie kan nie. En ek dink, Philip, vir jou moet dit verskriklik weet, klink. Ja, nee, ek kan dit dink. Maar ek sal graag wil, Philip, dat jy dit vir ons lees, Psalm 137 vers 1 tot 6. By die riviere van Babel, daar het ons gesit, en ons trane het gevloei, as ons aan Sion dink. Aan die wilgebome in daardie land het ons liere opgehang, toe die wat vir ons gevange weggevoer het, ons gevra het om 'n lied te sing. Toe die wat vir ons leed aangedoen het, van ons vrolikheid wou hê, sing vir ons 'n lied oor Sion. Hoe kan ons die lied van die Here sing in 'n vreemde land? As ek jou sou vergeet, Jerusalem, mag my regterhand dan verlam raak, mag my tong aan my verhemelte vastkleef, as ek aan jou nie dink nie, as Jerusalem nie my grootste vreugde bly nie. Ek wil vir jou by die huis vra, maar ek wil ook vir julle vra, watter emosies hoor jy in hierdie psalm? Wat is vir jou uitgestaan in hierdie psalm? Ek wil sommer by julle hoor. Ek hoor 'n geweldige verlange. Verlange. Na Jerusalem. En na 'n eie omgeving, 'n bekende omgeving. Om te kan terugkeer, waar hulle vandaan kom. Om te kan terugkeer. Ja. Om te kan behoort. Om te kan behoort. Daar is nogal belangrik voor ek, Pieter, want as jy behoort aan iets wat groter is as jyself, dan is jy jouself. Dan voel jy deel van iets. En daarom is het belangrik dat alle mense verlang na iets wat hulle nie altyd weet wat het is of wie dit is. Maar daar iets wat groter is jouself is, ne? Daar is baie waar. En wat jy nie, dis nie, baie keer is hy verlang na God. Ja. Dat jy weet mense dit nie. Ja. Hierdie is vir my, dit is vir my verskriklike hartseer emosie wat ook hier uitkom. Van ons het ons liere opgehang, ons kan nie meer sing nie. Ja. Ons trane het vrylik gevloei. Kan nie, ons trane het vrylik gevloei, nie. Ja. Ek dink mens besef altyd wat het is om uit jou bekende omgeving weggevat te word en na 'n ander omgeving te gaan. Ek het 'n baie goeie vriend in Cesar Almeida, wat sy eie opname atelier het, en hy was in Mosambiek, in die tyd wat hulle daar moes vlug. Hy was 'n klein seentjie, en dit was vir hom so dramatisch, en sy ma het hom op 'n trein gesit, en hy moes Suid-Afrika toe kom, en hier kom skool gaan, en nie by sy ouers wees nie, en hulle het op die oomblik moes hulle vlug daar uit, en ek het eendag toe neem ek die liedjie, wat is die liedjie toch, Skipskop, neem ek Skipskop op, en terwijl ek daan werk, sien ek, Sio sit en dink, en toe roep hy my, en toe sê hy vir my, ek wil met jou iets vertel, wat jou gaan help om hierdie emosie te verstaan, van Skipskop, en toe vertel hy hierdie story vir my. En om te dink dat die klein seentjie in 'n vreemde land moes inkom, en dan verstaan jy hierdie. Dan verstaan jy hierdie besal het, nie? En sy male weet al nie van die trane wat gevloei het. Wat gevloei het nie, dit verstaan. Ja, kyk, hierdie psalm is ook een lied van toe Israel in ballingskap weggevoer is, en alles wat vir hulle kostbaar was, is vernietig. Nou, gewoonlik het hulle lofliedere gesing vir God op die Sionsberg.
maar nou is die Sionsberg van hulle af weggevat. En hier is hulle nou in 'n vreemde land. Daar is twee dinge wat ek dink wat maak dat hulle nie kan sing nie. Die een ding is dat die Babyloniërs is besig om vir hulle te spot. Die Babyloniërs sê vir hulle sing 'n bietjie liedjie van julle God. En in daai tyd was dit ook so dat as die die een volk die ander volk oorwin en het hulle geglo dat hierdie volk se gode het ook daardie God volk se God oorwin. En vir die Israeliete moes dit gevoel het maar is God teenwoordig of is hy dalk afwesig? In die eerste plek wou hulle nie sing nie want hulle wou nie 'n bespotting maak nie. Maar in die tweede plek dink ek is mense droefheid baie keer so groot dat dit 'n mens kan stom maak. Nou vers 1 tot 4 sien ons dat hierdie Psalm is nie gaan nie regtig oor ek kon nie sing nie. Dit gaan oor ons, die woord ons word gebruik en dit beteken dit is 'n kollektiewe klaaglied. Dit is 'n hele gemeenskap wat hierso saam aan die treur is. Nou wat ek graag vir jou by die huis wil hoor en dan ook by julle hier is wat is dit in ons gemeenskap wat ons laat huil en treur? Wat is die dinge wat op hierdie stadium ons as gemeenskap as samelewing se lewe omvergooi? Daar's so baie wat 'n mens kan noem, maar ek sal bly wees as julle 'n bietjie vir my kan kommentaar lewer. En terwyl ons wag dat die mense kommentaar lewer en ek by julle hoor, wat is die dinge in ons gemeenskap wat mense se lewens omvergooi? Ek dink eintlik as ek iets mag sê, vir die stadium, hierdie dink ek, ons kan eintlik 'n baie mooi parallel trek met die situasie waarin ons nou is met COVID-19. In my omgewing waar ek met kinders werk, kan jy baie keer waar ons altyd van of gil van plesier soos hulle harte op mekaar jag, gebeur glad nie. En jy kan hartseer beleef as hy kind so sit in sy blokkie waar hy moet sit, né? Omstandighede buitekant die skool se beheer, dan kan jy eintlik sien daar's 'n verlange na om weer die bekende. Ja, so wat hulle verlang het na Sion, né? Verlang hierdie kinders na net om hulle self weer te kan wees op die huidige stadium. En dis nogal dis sleg as jy kyk na die emosionele welstand. Vir my voel dit dat die grootste bekommernis is wat ons het is die emosionele welstand van kinders. Hou weet en dan van ouers op hierdie stadium. Ja. Daai bekommernis het niks anders nie. Want as 'n kind gelukkig is, dan is die ouers gelukkig, is die gemeenskap gelukkig. En dis ons standpunt en maar om dit daar te kry en daar te hou is harde werk en ewe skielik hier dit verander. Ja, weet jy wat toe jy jy het nou ook bietjie voor die tyd vir ons gesê dat jy kan so sien bo die masker. Jy kan die traan sien. En ek sien nou hierso Henie Klopper het ook gesê wat hy die emosies wat hy hoor in hierdie Psalm is, hy hoor hartseer en hy hoor eensaamheid. Hierdie Psalm laat my sogal baie dink aan hierdie situasie, ja. Nê. Watter dinge is daar nog in ons samelewing wat? Ek dink toe ek nou onlangs met die COVID in die eerste 4 maande opgeneem is in Unitas Hospitaal, dis daai alleenheid. Jy lê daar met daai bangheid dat ek op die tyd vir Leon 'n WhatsApp gestuur het en gesê het ek voel alleen, ek is bang. Daar's geen ondersteuning nie, geen familie wat kan kom kuier nie. Kan nie. Ja. En jy voel magteloos in daai tyd. Amper asof jy nie glo nie. Jy moet my weer herinner om te sê maar weet jy die Here is in beheer en ons bid vir jou. Maar dis daai alleenheid, dis daai jy het nie omgee by jou nie. Ja. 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 Ek sê baie keer as mens dink oor vrees, wat vrees die mens? Die mens vrees die onbekende. En hierdie situasie waarin ons nou is, is vir niemand bekend nie. En ek kan dink te invloed dat kinders moet hê. Dit moet geweldig wees. Ja. Alhoewel die kinders dit aanvanklik beter hanteer het as die volwassenes. Die masker was heeldag op gewees terwyl volwassenes bietjie meer gesukkel het daarmee, né? Begin dit nou kan jy sien. Die volwassenes is nou gemaklik met die masker terwyl die kinders nou weer daai die probleem gaan ervaar van ek kan nie naby my maatjie wees nie. Ek kan nie met my maatjie speel nie. En dit is vir 'n kind wat in 'n groeifase is dit emosioneel net nie lekker. Ja,
wees, vooral in die baie ernstige lockdown, voordat die kinders nou nog kon school toe gaan, was ek nogal baie jammer geweest vir my tienerseun, want tieners nou weer, deel van hulle ontwikkeling op hierdie stadium, is hulle portiergroep. En skielik is dit nie daar nie. En een mens kan sê, ach ja, maar dit is net vir een paar maande in die tienerse lewe is een groot hap. Ja. Ek wil net betek hier, as ek nou in hierdie omstandighede opdink, mens wil nie politiek praat nie, maar mens moet daarover opdink, sê ons manier van leef en hoe ons geloof uitleef vir ons kinders daar so hoop. As dit betek hier voel, asof ons self nie hoop nie moet het nie, nie. Ja. Dis moeilik. Delani, het ook hier so nou gesê, dat sy die week die video op Facebook gesien van die kruise by Normandien, ek weet nie of ek het reg uitspreek nie, en vir elke boer wat vermoor is, ek het so met die partij gevoel, dit is nog een ding op samenleving, nee, wat die samenleving onverwerp, is natuurlijk geweld en plaasmoorde. Ja, en ek dink wat COVID-19 nogal doen, is dit begin ook dinge wys in ons samenleving wat ons nie altyd raak gesien het nie. Dit ontbloot sekere dinge, dit ontbloot onrechtvaardige stelsels. Dit ontbloot die verskil tussen ryk en arm en mense wat goeie versorging het, mense wat nie goeie versorging het nie. En dit is ook nogal die ding in ons samenleving, wat die samenleving nogal kan laat huil en treer, is onrechtvaardige stelsels wat nie sin maak nie. Ja, die muziek speel een groot rol daarin. Ek wonder baie keer of ons nie meer skrywers in Afrikaanse muziek kan kry wat focus op hierdie tyd. En geestelike liedere, maar ook ander liedere skry wat vir die jeugd daarbuit is al bemoedig en sê, maar ons moet nie moed verloor nie. Ons gloem ons in een God wat almachtig is en wat alles kan verander. Hulle was, ons allemaal was wel in een situasie waar jy voel, jy is nou in die doodstraat. Ja. Jy en jou eie lewe ook. Ja. Maar dan is jy echt, en jy erken het nie die Heere nie, en jy vertrouw nog steeds op hom. Al is daar donker tye, vertrouw jy nog steeds in die Heere, en maak jy een kies om die Heere te aanbid en te vertrouw. Ek wil hoor of Toy of jy dan nog goeders kan dink ook in ons gemeenskap het. Ons samenleving, die samenleving laat treer. Ja, ek wil eindelijk eerst net aangesluit het by wat Philip hulle gesê het hier so. As bakens van die gemeenskap, voel ek met kerke en skole met baie keer hande vat in hierdie tyd. Om daai liggie in die donker tunnel te wees. Om vir kinders te kan hoopgee en vir mense te kan hoopgee. En net die goeie boodskappe kan uitdra. Want dit maak nie saak wat gebeur nie. Ek sê altyd vir personeel by die skool, maak nie saak wat jy doen. As jy daai dag iets gedoen het en daar stel ek ouers of kinders wat ongemakkelijk is of nie gelukkig is met wie dit hanteer het nie, moet jy daai aand vir jouself kan sê, jy moet, aand as jy alleen is, moet jy kan vir jouself regverdig, maar enig en een boek om die hemel, dan gaan die heren vir jou, hy gaan vir jou sê, oké, jy was daai dag, daai datum, was jy reg of verkeerd gewees. So jy moet iets doen, wat jy, as jy glo die heren, gaan jy deurlaat daar, en sê, dis reg, dan was jy reg gewees. Ons kan nie oordeel nie. Ja. En daarom is dit, daar is soveel facette van wat ons kan doen, om het nog, weet, en wat gebeur, wat mens, dit is so, om dit so vinnig gaan, en ons net die taak wil afhandel, gee ons nie altyd dit aandag aan die hart van mense nie, en mens sien nie altyd dat, want mense steek goed weg, baie goed, nou wat ons financiële probleme ervaar, waar ouders nou salarisse verloor het, en goed, ons nooi hulle uit om praat, ons sê wil help, ons wil graag help, ons kan nie help as ons nie bewys het, en dan is dit so moeilik, ouders is baie trots, en hulle doen nie, hulle bring nie eindelijk dan, want hulle wil nie, hulle verstaan. Ja, kijk, ek dink dit gaan so ver, ach, dit is nou vir die gesprek vir 'n ander dag, maar dit gaan ook oor ons kultuur, wat baie individualisties is. En ek dink, wat mense in die Bybelse tyd gehad het, is dat hulle kon saam rou. Waar ek dink, ons rou elkeen alleen. Hierso is nog genie wat sê, ek was 3 keer in quarantaine met COVID, en dit skep weer vrees.
ek wag vir simptome en enige simptoms het op bekommernis. Ek dink in ons samelewing. En dit is nie net in ons samelewing, dit is die wêreld oor. Nee, dit is 'n globale trauma waarin en vrees waarin die wêreld op die oomblik vasgevang is. Alfred Moller sê wat ons laat treur ook dat as dat ons as geloofsgemeenskap die Here nie by ons eie sê ons werk kan doen nie. Alfred, dit gee my 'n bietjie knop in die keel. Dis waar, ek wil saam met Alfred daar stem, want toe ek nou inkom vandag, toe ek instap in die kerk, toe kan ek nie onthou, want ek was in maart maand laas in die gebou gewees. In die gebou gewees, ek het skoon soos 'n droster gevoel. Ja. Want dit het jy nooit weer gekom in die afgelopen tyd nie. Dit is 'n verlies. En dit is 'n kostbare ding wat ons in ons gemeente het, is hierdie warmte en omgewing. Bly sê, dis hoekom ek hier beland het. Dit is absoluut so. En ek wil vir die mense wat hier ook betrokke is om kospakkies uit te gee, sê, hier is dit nie net soos in baie ander gemeentes, soos die ouens, hulle wil iets doen in 'n ander gemeenskap, so dat daar gesê kan word, hulle doen. Ja, hulle sorg vir ons mense. En dis my geweldig belangrik. Ek wil hulle dankie sê daarvoor. Ja. Hierdie Psalm 37 leer eintlik vir ons dat dat God nie net daar is wanneer dit goed gaan nie. God is daar in slegte tye en in goeie tye. En daarom moet ons as gemeenskap moet ons eerlik wees by God oor die dinge waaroor ons treur. Wanneer ons eerlik hierdie by God rou, dan maak ons vir God deel van ons proses van genesing, maar God maak ons ook deel van sy proses van genesing met ons. In Jeremia 9, wat ook geskryf is, met die oog op Israel en ballingskap, is daar vir my die mooiste gedeelte, en dit is vers 17 tot 19, ek gaan nou vir hulle vra om dit vir ons te lees, maar in daai gedeelte roep God die klaagvroue, die roubeklaars. Hy sê vir hulle, hulle moet kom huil oor die verwoesting en die hartseer wat hier besig is om te gebeur. Hy roep hierdie mense wat weet hoe om te rou. Kyk, in daardie tyd het ons mos, het hulle mos, en ek dink in baie kulture nou nog, is daar vroue gewees wat professioneel huil by hulle begrafnis. Nou vir ons is dit baie snaaks en ons as westerse mense die hart op huil van hierdie vroue, maar hulle het 'n baie, baie belangrike rol gespeel in die samelewing se rou. En dis hoekom God hulle roep. Kom ons hoor 'n bietjie. Philip, as jy vir ons vers 17 tot 19 in Jeremia 9 kan lees. So sê die Here die Almagtige, luister goed, roep al die klaagvroue dat hulle kom, maar kom die vroue wat weet hoe om klaagliedere te sing. Hulle moet gang maak en 'n klaaglied oor ons sing, sodat die trane uit ons oë loop, ons oë nat is van die trane. Dis baie mooi. God roep die klaagvroue, sodat hulle die gemeenskap kan help om saam te rou. En dit is vir die gemeenskap baie belangrik om saam te rou, want in die eerste plek maak dit dat ons net vir 'n slag eerlik die dinge vir mekaar sê. En dat ons die slag die dinge eerlik vir God sê. En terwyl ons dit eerlik sê in die tweede plek, wanneer ons saam rou, dan, en ons verwoord hierdie rou, dan sien ons dit wat nie reg is in die samelewing nie. En dan in die derde plek, terwyl ons saam rou, dan help het ons om weer tot verhaal te kom. Dit help vir ons om deur hierdie trauma te beweeg en dit kan regstel dit wat verkeerd geloop het in die samelewing. En in die vierde plek, wanneer ons saam rou, dan help het ons ook om in die toekoms te onthou. Want ons sal onthou dat hoe God vir ons gedra het hier hierdie tyd. Maar dit help ons ook om te onthou dat sekere dinge nie weer in die gemeenskap moet gebeur nie. En dat daar waar ons aandadig was, dat dit nie weer so moet wees nie. Nou my vraag is, wat ek vir jou by die huis ook wil vra, maar ook vir julle is, watter rituele kan ons as Christene gebruik in moeilike situasies om saam met mense te rou? Het jou ergens in jou lewe so iets gesien of iets beleef of gehoor van waar 'n samelewing saam gerou het en
wat die rol van hierdie saamtreer gespeel het in hulle genesing. Ek wil sommer hierso by julle hoor. Toe, ek weet by julle skool het daar, dit was het al verlede jaar gewees of nog ja, verlede jaar? Ja, verlede jaar, die tyd gaan vanaf voorbij. Maar daar al baie hartseer ding gebeur het en hoe die skoolgemeenskap eigenlijk saamgeruid. Wil jy vir ons een bietjie meer vertel daarvan? Ja, sekerlik. Want ek praat elke dag met kinders ook, en as jy heil, heil ordentlik, want jy voel altyd beter as jy gekla gehuil. Ja. Niemand voel slechter as jy kla gehuil, maar dit moet uitkom. En daarom dink die rouwbeklaars ook deel van dit. Maar wat met ons gebeur het was, ons het dochterkie wat in ons koor was by die school, sy was in graad 3 gewees, baie oulike kind, en was baie geliefd in die school gewees, kon baie mooi sing. En sy het oor die Delmaspad saam met haar mama huis toe gestap, en sy het in die middelmannetjie sy ma se hand gelos, en toe verder gestap terwyl mama agtergebly het, en sy is toe raak gery. En was toe nou vinnig mense op die toneel gewees, en sy is toe weggevoer, aanvanklik sy al wegvoer met die helikopter, maar toe was daar baie interne besering, sy kon nou nie baie skuif nie, en toe ambulance weggevoer. En toe later die aand is sy oorlede. En het was eindelijk so hartseer gewees om die wroeging van die mama te sien, weet hoe sy haar kind, weet, en hoe sy probeer en poog om alle routes wat daar is, om te kan mense kry om te kan help, maar kan ons nie dit doen, kan ons nie dat doen, en die mense wat daar ondersteun het, weet ook probeer instaan het vir dit. In elk geval toe die nuus nou gebreek is, en toe is die WhatsApp groepe baie warm op die school, op die gemeenskap, en was daar te versoek geweest, maar kan ons as een school nie iets doen om te wys ons hartseer wys? En ouers vra altyd maar toestemming vir dit, en ons het toe gesê, maar dit is reg, laat ons dit doen, en toe gaan plaas die ouers op die vierkant. Het al een groot foto van haar geplaas, van Shalin, en ons het toe die, al die blomme daar gaan plaas. En afhankelijk het het meeste gedink, oké, daar sal een paar blomme wees. En dit was omtrent dat derde van die hele groot vierkant was vol blomme geweest, ons in een rij gepak, en het net meer gekom, elke dag meer gekom, en ons het naar van die blomme, het ons die mooie blomme gevat, en het aan die mama sy huis toe gevat, en het is van haar kruis opgerig, daar waar die ongeluk plaas vind het, in die Delmaspad, en daar ook blomme geplaas, en dit was, en die mense daar gestaan, die rijptuiker af voorbij, dan kinders, wat in haar klas was, daar gestaan, en vir die kruis gekyk, en het het ons absoluut saamgebring, en ek krijg gereeld in die school, krijg daar gevoel van trotsheid, ek behoort, maar dit was nogal speciaal gewees, want allemaal het gedeel in die rouw hartseer, wat om een kind te verloor, weet al, is dit die eerste kind wat ek, as onderwijser, wat by ek so nabij betrokken was, wat ons in dood afgestaan het, en dit was rechtig waar sleg gewees, die hele gemeenskap, was oor die nuus gewees, dit was oor die, in die korante gewees, en dit was baie sleg gewees, maar en dit moet ek nie sê voordeel nie, maar wat daar uitgekom het, was die gemeenskapse, ons staan saam, ons rou saam, ons wil mekaar dra, ons sal mekaar kan dra. Maar mense het een ritueel nodig, ja. Gemeenskap kan sê ons saam staan, maar, ja. Staan saam, maar as een mens die aksie van die blomme, die ritueel het mense... Die eerbetoon van die blomme pak, nee. Was die ritueel, ja. Ja, maar ek dink jy was, dit is baie hartseer, maar ek dink, dit moes, jy was ook bevoorreg om te sien hoe wat dit vir die samenleving beteken om saam te rou, nee. Ja, nee, absoluut, en ek het wat my wilse drome het dit oortref, met mense saam, en mense wat van ver af gekom, boodskappe wat ons gekry het per e-pos, telefonies, wat allemaal eintlik buitenkant ons gemeenskap saamgestaan het, en op blomme gestuur het, met, daar het hulle een fonds gestig vir die mama, om haar te help met die begrafnis, en daar is net soveel liefde gewees, soveel ja. Gee gewees. Ja. Is daar iets wat julle al gesien het? Ek toch sê, en dit is so ongelooflik negatief, wat nou so positief uitgedraai het. Ek wonder baie keer oor die manier hoe ons begrafnisse deesdae hanteer, vir die mense dit gemakkeliker maak, maar is daar genoegsaam geleentheid vir die mense om te tree. Ons weet dat mense by begrafnis vir mense sê, bel maar net as jy iets nodig het. Ja. Dit is waar. Ja. Ek doe ons dan nie betrokken. Ons kan meer saam met mekaar tree. Ja. Let jy niks om te sê nie, net saam met iemand heil. Saam met iemand heil. Ja. En allemaal as die begrafnis voorbij is, gaan allemaal na hulle huise toe. Na hulle huise toe. En die geliefde sit op hulle eie.
ons sê altyd, ek wil nie dan eintlik iets doen nie, maar 2 maande, 3 maande daarna, dan het daar die persoon, daai ondersteuning oor. Ja, maar weet jy, ek het ook met die ma, die betrokke ma, wat ook in verloor het, 'n paar gesprekke gehad. En sy het vir my gesê dat in haar gemeenskap, sy moet kort teruggaan ja. na soveel weke, want dan is dit tyd vir hierdie ritueel, dan is dit tyd vir daai ritueel, en uiteindelik is dit tyd om haar kind se klere saam ja. Met haar familie in die gemeenskap uit te deel, wat ook nie vir almal is nie, maar vir dit help. So ja. Iemand as die gemeenskap saam sit en geef iemand anders. Treer, nee. Ja. Ek denk selfs deze wat ons al in die kapel ons genooid met een kers aansteek. Nee, is dit een ritueel wat jy ook kan kom sê, kom steek een kers aan. So jy effect, net om te sê, ek kom steek een kers aan, ek kom bid vir iemand, ek kom treer saam met iemand, met jou Christus kers nie, wat sê, maar Christus is een beheer. So kom ons bring ons klaag, ja. Dier middel van net een kers aan te steek en sê, ek denk aan jy, ja. Nee, dit is een makkelijke ritueel wat jy by die huis ook kan doen. Wat jy by die huis ook kan doen. Net om vir iemand die kers aan te steek. En ek wil dit sê, ons het een aand in die kapel, het ons so geleendheid gehad, en ek was baie emotioneel, Pieter het een kersie vir my, namens my gaan aansteek. En ek wil vir jou sê, dankie, dit is soek een klein goeie. Soek een klein goeie, nee. Sê, om te weet, iemand dink aan jou. Ja. In jou alleenheid. Ja. Dis beteken baie. Ek sien hier, nie Klopper sê hier so ook dat, hy sê, ek was van, ek was 1993 tot 1996 in Lyonsburg. Na 12 jaar tree die gemeenskap steeds. Elke keer wat het reën, die rivier afloop, is daar steeds blomkruise en blomme in die water. Almal praat jare later steeds oor die vloed. Om daar te praat, help hulle om te heel. En dit is na jare daai Lyonsburg vloed gewees. Een ding wat julle nou hier so gesê het, is dat, as iemand anders vir jou intree, en om as gemeenskap saam te rou, het ook die voordeel dat ons vir ander mense kan tree, en vir hulle kan intree by God, om ander mense en ander gemeenskappe se hartseer voor God te bring. Nou, die feit dat ons gemeente nou nie in die kerkgebou kan saamkom nie, kyk in die kerk kan ons baie rituele hê, ons kan muziek hê, ons kan gebede hê, ons kan die sakramente vier met die nagmaal en dit saam doen. Ons kan dit nie op hierdie stadium doen nie. Maar ons het nou Sondag, ook so as afsluiting van ons 40 dae, het ons hier by die kerk ritueel wat ons wil doen. Ons vra van jou, dat jy 'n paar ou skoene in 'n plastiek sakkie sal sit. En dat jy sal die kerk toe bring. Daar gaan weer so deur hy geleentheid wees, soos in die begin van die 40 dae ons die boekies uitgedeel het. Dan bring jy daai skoene, ons is besig om vir Shoes for Souls, dit is een organisasie wat ou skoene vat en het reg maak, en dit vir stikkende mense weer gee. En ons wil betrokke wees daarby, en ons wil Sondag vir hulle baie skoene insamel, en dan gaan hulle dit by ons kom haal. Hulle sê, dat ons moet weet, dat as jy skoene het, weet jy nie hoe belangrik skoene eintlik is nie. Skoene hou kinders gesond, want kinders wat kaal verloop, kry snuitjies en hulle word siek. Hulle sê ook dat skoene is meer doelig. Jy, hierdie mans wat die trollies, die recycling trollies stoot langs die pad, hulle gebruik nie net hulle skoene om mee te loop nie, hulle gebruik dit as remme. Daar is soveel dinge wat ons nie weet van skoene nie. En ek dink 'n goeie ritueel sal wees, is as jy kerk toe kom, jy kan dit as gesin ook doen. En 'n paar skoene bring Sondag. Daai skoene gaan so baie beteken vir iemand wat werklik 'n moeilike lewe het op hierdie stadium. En so treur ons saam met 'n stikkende wêreld met hierdie ritueel wat ons skoene kerk toe bring. Ek hoop ons sien julle almal Sondag daarso. Ander ding wat julle ook kan doen as gesin, as jy nou nie kan kerk toe kom nie, dink 'n bietjie watter liedjie beteken vir jou baie in hierdie tyd. En dan speel hulle dit vir mekaar, en dan vertel jy vir jou gesin, hoekom hierdie liedjie vir jou so belangrik is, en hoekom het vir jou so baie beteken. Miskien sit dit 'n hele gesprek aan die gang. Maar goed, volgende woensdag, ons sluit Sondag af met ons 40 dae, volgende woensdag is ons tafelgesprek afsluiting.
En ons sien uit daarna om julle weer te sien. Ek wil vra dat Toy asseblief vir ons moet afsluit met gebed, dat hy gaan vir ons bid vir die wêreld. Wonderlike Vader, Heere, dankie vir soveel liefde genade wat U elke dag vir ons gee. Heere, ons sit hier vanaand, ons bid vir 'n gebroke wêreld, ons bid vir 'n wêreld vol van seer, 'n wêreld van pyn, 'n wêreld sonder vreugde. Ons wil vra, Heere, dat U daai wêreld wat U vir ons daar stel, wêreld vol liefde, waar U seun gestuur het om vir ons sondes te sterf in liefde, daai liefde oor ons sal spoel, dat ons tot die uithoeke van die wêreld sal gaan en elkeen daar liefde en vreugde sal ervaar. Want as ons daardie in ons kan kry, ons verdien volle 100% liefde en vreugde, sal ons net ons hart en siele vir U kan gee. Ag Heer, ons dankie vir soveel genade. In naam se ontwil. Amen. Dankie, dankie vir julle dat julle deelgeneem het vanaand. Ons sien julle Sondag tussen 10:00 en 12:00 hier so by die kerk. Ons dominee sal die skoene by julle vat. As jy die skoene het om te bring nie, kom asseblief, ons dominee wil graag vir jou bid. Totsiens.